Okay, baie welkom almal by Kuier om die Woord. Ons is nou by Hebreërs van vandag af. Wow, ek is so opgewonde oor hierdie boek Hebreërs. Dit gaan sommer vir ons baie inligting gee en openbaring gee en kennis van ons Here Jesus Christus. Dis waaroor alles gaan. Hoe meer ons hom ken, hoe meer ervaar ons sy verlossing. Kom deur kennis en die Heilige Gees binne in ons lei ons in die volle waarheid. Goed, die boek Hebreërs. Boek Hebreërs is geskryf tussen 65 en 69 Na Christus. after Christ. Na Christus, ja. Na Christus. Ja. En Julle weet voor Christus is 'n kalender wat gebruik word. ja, Dis die mees gebruikte kalender seker in die hele wêreld. Want alles draai om die hoogtepunt van die hele wêreld. En dis Jesus Christus. Dan is dit voor Christus, dis die Ou Testament en sekere tye wat ons waargeneem het. En dan na Christus. Nou Christus is gebore en dan is dit 0 en dan daarna is dit na Christus. En hy het begin opereer en begin werk op aarde Christus optree toe hy 30 jaar oud was, so 30 na Christus. So as jy nou praat van hoeveel na Christus is Hebreërs 65, en tussen 69. 65 en 69 Nou, is die boek Hebreërs geskryf. Pragtig, en Jesus het gesê, hierdie geslag waarin hy dan nou is, sal nie verbygaan nie, voordat al die dinge wat hy voorspel het, sal gebeur nie, soos die verwoesting van die tempel. En nou, as jy nou sê 69, dan trek ons nou al van 30 af, hoeveel jaar? Dis hy 39 jaar. So hierdie is dan geskrywe so op die nippertjie voor die groot gebeure van die verwoesting dan van die tempel en Ja. die dood van al die korrupte leierskap van die kerk van daai tyd. Hulle onder andere wat Jesus gekruisig het. 'n geslag is 40 jaar. So, daar's hy. Pragtig. Dit is goed dat ons bietjie daai na Christus 69 sê, van 66 tot 69. Ja, so jy kan nou vir jouself dink, as jy nou nie lank terug beleef het, hoe Jesus Christus gekruisig is, en dis nou nog in jou jare, wat jy kan onthou. Nou En moet hoe hy ons opgestaan het, ja. Ja, toe hy gekruisig en opgestaan het. So jy moet nou onthou, die idee was dat Jesus Christus 'n fisiese nuwe bedeling sou inlei. Is amper soos ons in die politiek deesdae. Jy weet, jy stem vir 'n party en dan dink jy gaan nou fisies, gaan jou straat beter lyk en fisies gaan dinge nou verander. En onthou nou, baie van die Jode het in Jesus geglo vir 'n fisiese oplossing vir hulle politieke situasie. Ja, op 'n stadium wou hulle hom met geweld koning maak, Hulle wou veral hom toe hy nou koning maak, ja. die brode en die visse so vermeerder het. En hulle sien, hier's lekker baie kos. En hulle het gedink, hy is die oplossing, 'n politieke oplossing om die Romeinse juk van hulle af te gooi. En so het daar toe nou baie, kan ons sê, soothsayers gekom, of mense wat getroos het en gesê het, ag, moet nou nie bekommerd wees nie, Jesus was net 'n profeet, hy het gekom en gegaan. En baie afgode godsdienste soos moslims en Hindus en Hare Krishnas en bla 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 bla. As jy hulle vra van wie was Jesus Christus, dan sal die een godsdienst vir jou sê he was just a wise man. Die ander sal sê he was just a prophet. Die ander sal sê he was a messenger. Die ander sal sê he was just a teacher. Die ander sal sê he was just an ordinary man. So, nou verstaan jy hoekom die persoon wat Hebreërs geskryf het, wil graag die identiteit van Jesus Christus vir eens en vir altyd. Sy identiteit as nie net 'n mens As die seun van God, maar God wou self. hy Ja. establish. Maar wat wonderlik is, al die ander sogenaamde gelowe se groot leiers het doodgegaan en nooit opgestaan nie. Jesus was die enigste wat opgestaan het uit die dode. So hy lewe en ons lewe saam met hom tot in ewigheid. Amen. En
wie was die skrywer van die boek Hebreërs? Daar's 'n groot debat daaroor, so daar's nie 'n klinkklare bewys wie het dit geskryf nie. Baie mense sê Paulus het dit geskryf, baie mense sê Lukas het dit geskryf, ensovoorts. Nou ja, die boek Hebreërs jy het is sopas gesê, geskryf in Grieks. ja, En toe hulle die Grieks vergelyk van die briewe van Paulus, byvoorbeeld Galasiërs, Efesiërs en daai. Die manier hoe dit geskryf is en hoe die sinne aan mekaar gesit is. En hulle vat hoe Hebreërs se liturgiese sinne in mekaar gesit is, het hulle gesien dat dis 'n ander persoon. dit kon nie Paulus gewees het nie, Ja. want hy het 'n tipe Grieks gebruik, hulle noem dit Koines Grieks. So, dis 'n tipe, 'n gepolishede Grieks. Julle weet, jy kry Afrikaans wat 'n kombuistaal is, en dan kry jy mense wat Ja, Afrikaans kyk, daar's baie praat. dialekte in Afrikaans, né? Ja, Die mense ja. in die Kaap praat om so, en die mense in Pretoria praat om so, Ja. en hier in die Vrystaat praat ons om Vrystaat. So en dan as hulle nou hierdie ou se taalgebruik sien en se manier hoe hy dit aan mekaar sit, dan sê hulle nee, kyk, hierdie kan nie Paulus wees nie. En natuurlik daar's ook ouens wat nou beweer dat Paulus was in 66 na Christus. Is hy omgebring deur een van die Romeinse keisers, wrede keiser. Dink amper dit was Nero. En so dan is hierdie in 69 nog geskrywe is, dan kan dit Precies. nie Paulus wees nie. Presies. So dis baie goed. Ja. So, daar's groot debat, baie mense sê dit was Lukas gewees, maar die punt wat gemaak wil word is dat dit is in 'n hoë Grieks geskryf en nie soos Paulus se ander briewe nie, maar waar die idee ontstaan het, is dat Christene in daai tyd het die briewe van Paulus vir mekaar gestuur om mekaar op te bou en te stig. En hulle het dit in 'n pakkie gemaak en dan het hulle Galasiërs, Efesiërs en dan sommer die boek Hebreërs tussenin gesit. Ja. Dis waar die idee ontstaan het maar dit was ook Paulus wat dit geskryf het. Vers 1. Voortreffelikheid van Christus bo die engele. So vers 1. Nadat God baie keer en op baie maniere in die Ou Testament, gespreek het tot die vaders deur die profete, het hy in hierdie laaste dae tot ons gespreek deur die Seun. En nou moet ek 'n Ai, groot sirkel oor amen. daai laaste dae. Yes. Ons het so baie van hierdie moderne kerke wat so leiber en so moeite doen met die laaste dae. Gogga maak vir baba bang. Dit gaan nou enige tyd gebeur. Ons het onlangs so 'n situasie gehad dat almal afwagtend was vir die koms van Christus en die einde van die wêreld. So hierdie laaste dae is nie die laaste dae van planeet Aarde nie. Dis die laaste dae van wat? Van die ou verbondbedeling. So in die ou bedeling het die Here gepraat deur die profete. En ons het al hierdie profetiese boeke, ons het pas Jesaja klaar gedoen. En dan en nou sê hy, in die laaste dae, of in die vorige dae het hy gepraat oor profete, in die laaste dae, tot ons spreek deur die Seun. So wanneer het Jesus gekom? Hier is 2000 jaar gelede. So toe was dit die laaste dae. Toe Jesus opgetree het en begin bedien het, was dit 'n aanduiding dat dit is nou die laaste dae, nie van planeet Aarde nie, maar van die ou bedeling. Wat was Jesus se prediking? Wat was die eerste woorde wat hy gesê het? Verander julle sienswyse, metanoia, Griekse woord, bekeer julle, die koninkryk van die hemele, die nuwe bedeling is nou hier. So Jesus lei dit in. Jesus het in die regte tyd gekom van die laaste dae van die ou bedeling en hy is dan die vername een wat die nuwe bedeling aankondig. Johannes die Doper was die voorloper, hy het die pad gelyk gemaak en hy sê presies dieselfde, bekeer julle, want die koninkryk van die hemele is nou hier. Wow, 2000 jaar gelede is die laaste dae gewees. Nie vandag nie. Nou baie ouens is so op hierdie laaste dae en hulle kan nie hulle prediking preek as hulle nie laaste dae daar ingooi nie. Want hulle wil almal bang maak en sê, hoerie, jy moet nou reg wees nie. Ek wil vir julle sê, almal van ons beleef ons laaste dae enige tyd. Wie van julle weet, enige een van ons kan enige oomblik omkap. Ja. Of jy kan deur 'n motor getry word, of dalk as jy nou uit die verkeer uitbly, kan 'n meteoriet jou tref. Maar jy kan skielik doodgaan.
enige een van ons kan sy laaste dae beleef. Maar wanneer ons praat van Bybelse laaste dae, dan is dit 2000 jaar gelede gewees met die afronding en die einde van die ou bedeling. Goed, hy sê nadat God in die ou tyd baie keer gepraat het, in die Ou Testament. Okay, Numeri 12, vers 6, sien ons hoe God met Moses gepraat het. Vers 6, hoor tog my woorde, as julle profeet van die Here is, as julle profete praat van Moses, sal ek deur 'n gesig my aan hom bekend maak, deur 'n droom sal ek met hom spreek. So is dit egter nie met my knegt Moses nie. Mond tot mond spreek ek met hom, en deur aanskouing en nie deur duister woorde. So in die Ou Testament sien ons dat God het gepraat met Moses, van aangesig tot aangesig. Met ander mense het hy gepraat deur drome, en met ander mense het hy gepraat deur gesigte. En wat eintlik van die Ou Testament, dit was pieces wat God gegee het. Stukkies Van die legkaart. Van die legkaart. Maar nou dat Jesus gekom het, is die hele legkaart complete. He Baie was mooi. the complete prentjie van die hele legkaart. Hy was die vervulling van die Hy was die Ou vervulling. Testamentiese profetiese So die mense redes. in die Ou Testament het stukkies van God gehoor, en stukkies hier, en stukkies daar, en stukkies daar. Maar toe Jesus Christus kom, toe is hy die bekendstelling van wie God werklik is. En die afsluiting van die ou bedeling en die begin van die nuwe bedeling, die So voltooide Jesus is nie 'n gedeelte van die boodskap nie. Jesus is die boodskap. Hy is die boodskap. Mooi. Hy is Like die dit. boodskap. En dan natuurlik was toe nog 'n laaste dag in boek Handelinge hoofstuk 2. Na die Heilige Gees uitgestort is, staan Petrus uiteindelik op. Hy sê hierdie mense is nie dronk soos sommige van julle dink nie, maar dit is soos die profeet Joël gespreek het. In die laaste dae sal ek van my Gees uitstort op alle vlees. Daar's weer die laaste dag. En wanneer was dit? 2000 jaar gelede. Dit was met die uitstorting van die Heilige Gees, en dit het gebeur 50 dae nadat Christus opgestaan het uit die dode. 10 dae nadat hy sy hemelvaart gehad het. Hy was nog so 40 dae, het hy gepraat oor die koninkryk van die hemele, die nuwe bedeling. Wow, die voltooide bedeling, soos jy gesê het, die volmaakte bedeling, waarvan ons almal nou deel is. So die laaste dae van die ou bedeling, wat nou verbygaan, en dan sal ons sien dat die boek Hebreërs gaan die hele tyd praat daaroor. Hy praat oor 2 verbonde, hy praat oor die ou verbond en die beter verbond. Ou verbond, ou verhouding, huwelik met God, nuwe beter verbond, huwelik. Jesus die bruidegom, ons die bruid, maar daai huwelik het nou klaar plaasgevind ook. Goed. So deur die laaste dae spreek hy tot ons deur sy seun. Okay? So Jesus was 'n volkome prentjie in fisiese gedaante om God te kom demonstreer. Maar Openbaar, ja. te openbaar. Maar nou, baie mense se prentjie van Jesus Christus begin by Kersfees. Baie kinders in die Sondagskool leer waar het Jesus begin. Jesus het begin as 'n kind in Maria se arms. Dink vir een oomblik daaraan. Hier gee Maria geboorte aan die lig van die wêreld. Wie het vir Maria gemaak? Die een wat in haar arms lê. Het vir Maria gemaak. En dis wat hy hier sê. Hy sê wat hy as erfgenaam van alles aangestel het. Nou erfgenaam, as jy 'n erfgenaam is, dan het jy nou 'n besitter geword van alle dinge. Okay? So, maar nou wil ek iets vra. Ek wil iets vra. Waar het daar dan nou 'n dood plaasgevind? Het God dood gegaan? Het Jesus
die Gees gegee aan die kruis. Ja, maar was hy toe minder God toe hy sterf aan die kruis as voordat hy gesterf? Nee, hy was nog altyd. Hy is nog altyd. Hy is die Alfa en die Omega, begin en die einde. Dis hoekom hy sê wat hy as erfgenaam van alles aangestel het, deur wie hy ook die wêreld gemaak het. Amen. Hy is die skepper wat die wêreld gemaak het. Amen. So, hy het nie 'n begin nie en hy het nie 'n einde nie. En dit slaan die teorie heeltemal plat van dat Jesus Christus het gekom en hy was net 'n tyd lank en hy het gegaan. Nee, hy was daar toe die aarde en die hemele gemaak is. Nee. Nou, net 'n bietjie 'n ander lig werp op hierdie, toe hy ook die wêreld gemaak het. Die woordjie wêreld se betekenis dui eerder op 'n landstreek of 'n verbond. Want die landstreek is verbind aan die verbond. So, uit die verbondsluiting. Wat is 'n verbondsluiting? 'n Huwelikssluiting. Kom ons kyk prakties daarna in Efesiërs 5. Doen Paulus dit so, hy gebruik 'n huwelik tussen man en vrou om ons verhouding met Christus te beskryf. Julle kan dit daar gaan lees, hoe hy ons gewas het met die waterbad van die woord, sodat die gemeente vlekkeloos en rimpelloos sou wees. So manne, moet julle ook met die vroue wees, om mooie woorde oor haar te spreek, onder andere. Nou, wat is 'n verbondsluiting of 'n huwelikssluiting? Ons weet tog almal, as 'n jong man of 'n jong dame, ek weet nie deesdae wie vra vir wie nie, so die dame wat vra vir die man, wil jy met my trou? Of andersom. Ek weet in 'n goeie ou dae waarin ek geleef het, moes die man die vrou vra. Weet nie of dit hoe verander. Het dit verander? Lisel, jy? Het jy vir Christus gevra of vir Christus vir jou gevra? OK. Goed. Behalwe in ons geval. Nou, in ons geval het ons ek vir jou gesê, luister, ons moet nou trou. Ja, jy het my gedwing, ja. Jou pa het my met die haal geweer gedwing. Ja. OK. That was the shotgun marriage. Nou, shotgun marriage. Nou, as jy nou byvoorbeeld, as ek nou vra, dan gaan, of die man gaan nou, gewoonlik dan sy hele groot ding wat hy doen, iets spesiaal, en die idee van wat hy nou op sy knie gaan afsak, en dan sit hy nou, staan hy nou voor as 'n klein hondjie wat pap soek, of ek weet nie wat nie, maar in elk geval, sy oogies blink, en dan sê hy, ag Sonny, sal jy met my trou? En dan wag hy nou angstig, en hy daai vrees, en maar Sonny antwoord glad nie op, sy draai om, sy loop weg, en sy sê nee. En dan as hy dan ja sê, daai blydskap op sy gesig, eers is daai spanning, wat gaan sy sê? En dan sê sy ja, en dan bars sy gesig uit van vreugde, en dan spring hy op, nou is dit nie meer op die knieën nie, en dan gryp hy haar, en hy tel haar sommer so op van haar voete af, en hy draai so in die rond, ringe rosie, val down, So wat belangrik is, die een wat dan wil trou moet wat sê? Ja. Nou, Jesus Christus is ons bruidegom. Ons is die bruid. En dis waarom hy sê in Johannes 1, almal wat hom aangeneem het. So hy vra dan nou vir jou, mense, julle almal wat luister, hier is die woord, Jesus, ons ken hom deur die woord. Hy vra vir jou, wil jy my aanneem? Wil jy my woord aanneem? Want hy is die woord wat vlees geword het onder ons kom woon. Dis vir my so mooi, jy het gepraat van Maria, wat die geboorte van Jesus moes gee. En dat sonder die toedoen van 'n man. Sy is, die bevrugting wat haar plaasvind was net goddelik geweest. Swanger bevind deur die Heilige Gees. En wat mooi vir my daar was, toe die engel vir haar sê, daar gaan iemand uit jou gebore word, die Messias, toe sê sy uiteindelik dan, laat dit met my wees, soos u woord. En daar gebeur het. So dit was die woord. En daarom sê hy, die woord het vlees geword onder ons kom woon. En dis dieselfde woord wat ons nou hier het. Wow, hierdie woord het lewe in hom. Dis waarom hy sê, ontvang die onverganklike woord. En dit bring dan in jou wedergeboorte. 'n Nuwe lewe. So jy betree hierdie nuwe verbond, hierdie nuwe hemel en nuwe aarde, deur Jesus, die woord, aan te neem, in jou gedagtes te koester, dan begin daar vuurwerke gebeur. So, wanneer jy dan 'n verbond sluit,
moet daar 'n ja-woord wees. So wie wil ja sê vir die woord, vir Jesus? Die onverganklike woord wat die wederbaring in jou bring en jou dan koppel aan die Here. Nou is jy deel van die verbond. Nou kom ons lees wat hy 'n erfgenaam van alles aangestel het, deur wie hy ook die wêreld of die verbond gemaak het. Nou as jy gaan na Johannes 1 toe, dan sê hy in die begin was die woord. En die woord was by God en die woord was God. Praat van nou persoon, Jesus. En dan gaan hy pragtig daaraan en dan sê hy alle dinge het deur hom ontstaan en nie een ding het ontstaan as dit nie deur hom ontstaan het nie. Jy kan dit sien seker as 'n materiële skepping, maar jy kan dit ook sien as 'n verbondskepping. Wow, want dit gaan tog oor 'n ou verbond waarvoor hulle moet sê ja, en dit gaan nou oor 'n nuwe verbond wie Christus die koning is, waarvoor ons moet sê ja. Kan ek hom gou lees? Johannes 1 vers 14. Want dit is my volgende skrif hierso. En die woord het vlees geword en onder ons gewoon. Nou ek wil net eers gou daar stop. Die Skepper het sy eie skepping kom betree. Maar dit was altyd syne. Dit was altyd syne. So hier in Efesiërs 3 vers 9, om vir almal aan die lig te bring, wat die gemeenskap is van die verborgenheid, wat van alle eeue af verborge was in God, wat alles geskaap het deur Jesus Christus. Jesus Christus was die skepper van die hele ding. Amen. En die woord het vlees geword en onder ons kom woon. Die skepper het sy eie skepping kom betree. En ons het sy heerlikheid aanskou, 'n heerlikheid soos van die eniggebore wat van die Vader kom, vol van genade en waarheid. Nou, dis my so mooi dan. Nou hoor jy hierdie woord, en die woord het vlees geword is wie? Jesus. En hierdie woord kom nou na jou toe, en die woord sê, wil jy my vat? Wat is jou antwoord? Ja of nee? En ons sê, ja. Ek hou so van daai liedjie. Wat is daai liedjie wat ons sing? En ons sê ja. He's got fire in his eyes. Ja, he's got fire in his eyes en hy ry op die perd. En ons sê ja. Jy weet die perd, daai perde wat in die boek Openbaring, die is eintlik simbolies beteken dit 'n sterk boodskap. Jy kan 'n boodskap bring en jy kan net so staan by die preekstoel. En jy kan 'n woord bring en jy bring 'n kragtige woord. Maar as jy eendag besluit, sê nou maar dominee, en hy klim op 'n perd en hy ry in die kerk in met 'n perd en hy bring dan die boodskap. Ek dink al die mense sal nou luister. Daar's gaan nie een ou wees wat slaap in daai kerk as hy met 'n perd daar ingejaag kom en hy bring 'n perd boodskap van die perd af. So dit is vir my die krag wat die perd bring. Dis 'n kragtige boodskap. En ons sê vir hierdie boodskap wat? Ja. En nou ontvang jy dit. En die oomblik wanneer jy dit ontvang in jou siel, die mens, gedagtes en gemoed, dan begin daar 'n dramatiese ontkieming plaasvind. En dan vind 'n geboorte plaas in en deur jou Christus. Wow, mense vat dit, koester dit. Hy sê ons word gewederbaar die lewende woord wat tot in ewigheid is. Dis Jesus die woord. Vers 2, wat hy as erfgenaam van alles aangestel het. Hy sê nie Jesus het dit geërf nie. Hy sê God het hom as erfgenaam aangestel. En jy sien, hy sê nie daar Jesus het dit geërf asof hy dit op 'n stadium nie gehad het nie. Hy het dit altyd gehad. Ons gaan nou sien as ons verder gaan, deur wie hy ook die wêreld gemaak het. Nou gaan na Kolossense 1 vers 17. Hy wat die afskynsel is van sy heerlikheid en die afdruksel van sy wese en alle dinge dra. Onthou hierdie woorde, alle dinge dra. Alle dinge. Wat is alles dinge? Die see is 'n ding. Die natuur is 'n ding. Die skepping is 'n ding. Eintlik is jy ook 'n ding. Jy is my ou ding, nê? Nee. My dingeling. Ja, nou sukkel my dinge sin. Ja. So, hy dra alle dinge en soos ek sê, jy is ook 'n ding. Gaan na Kolossense toe.
Ja, kyk die ouens wat nou in die huwelik sê, my ou ding, kom hier. Nou dink ek aan Helene, wat vir Piet genoem het Gog. Ja, haar man Ja. wat noem jy dit, bynaam is Gog. Okay, Kolossense 1, Seker begin by, hallo my Gogga, en naderhand soos die huwelik nou aangegaan en bietjie ouer geword, en dit is nie meer Gogga nie, maar Goggaitjie, nou is dit Gog. Dat my dink aan die Gog en die Magog. okay, Kolossense 1 vers 17, maar ek gaan lees vanaf vers 15. Hy is die beeld van die onsienlike God, die eerstgeborene van die hele skepping, want in hom is alle dinge geskape, wat in die hemel en op die aarde is. Alles wat sienlik is en onsienlik is, trone sowel as heerskapye en owerhede en magte. Alle dinge is deur hom en tot hom geskape. Hy is die middelpunt. Voor alle dinge en in hom hou alle dinge stand. So kom ons kry dit nou. In hom. Hou op om jou eie dingetjie te doen of oral rond te karring. Kom na Christus, na Jesus. Hy is die middelpunt. Hy is die Alfa, die Omega. En hoe vind ons hom? Deur die woord. En die Heilige Gees is die gees van die woord. Oomblik wanneer jy die woord begin liefkry en met die woord begin koester en jy ondersoek dit en jy lees dit, begin die Heilige Gees kragtig in en deur jou werk. Want hy werk saam met Christus die woord. Amen. Kom ons gaan aan. Hy wat die afskynsel is van sy heerlikheid en die afdruksel van sy wese en alle dinge dra deur die woord van sy krag. As hy vir die see kan sê, jy kom net tot hier en jy kom nie verder nie. En dit staan in, ons gaan hom nou lees in Psalm 103. Ons gaan hom nou daar lees, die skepingspsalm. Nou hier kan ek As hy die see kan beperk en sê, jy kom net tot hier. As hy vir die winde kan sê, julle waai net tot daar. Nou wat is die mens? Dat God aan jou dink. Hy hou jou in die holte van sy hand. Ja. Hy hou jou met die woord van sy krag, of met die krag van sy woord. Ja. Jy's in sy hand. Nou hierdie kan ek net hier 'n stuiwer in die ambiers gooi. As hy die afdruksel is van sy wese, van God se wese. Wat is God se wese in die natuur? Dit is liefde. Hoe het hy ons geskape? Na sy beeld en sy natuur. En dan kom die brief van Johannes, die eerste brief. Dan sê hy daar, God is liefde. Dan gaan hy so 'n bietjie aan, dan sê hy, soos hy is, dis Jesus. So is ons ook nou in hierdie wêreld. As hy die afdruksel is van die Vader wat liefde is. So hoe is ons nou in hierdie wêreld? Ook die afdruksel van sy liefde. En hoe is ons dit? Galasiërs 5:22. Vrugte van die Gees. Kom nou, almal ken dit al so goed. Ek noem dit al so baie, pas ek stamp my so baie keer as ek weet daaroor, ek sal goed praat. Maar die vrugte van die Gees is dan die afdruksel. Dit is liefde, dit is blydskap, dit is vrede, dit is vriendelikheid, dit is geduld, dit is goedheid, sagmoedigheid, getrouheid en selfbeheersing. As jy so uitskyn met dit, dan is jy ook die afdruksel van sy wese. Wow, so ons almal saam is die afdruksel. Nou sal iemand sê, ja, maar jy kan nie sê jy is God nie. O nee, ons sê dit glad nie, want ons kan dit nooit wees nie. Maar weet jy wat? Ek is 'n druppel in die oseaan. En daarom is ek dieselfde as die oseaan. As Vader nou die oseaan sou voorstel. Hy is die oseaan, hy is die kragtige een, hy is die magtige een, maar ek is deel daarvan, sê amen. En ek is een van die miljoene afdruksels van al die kinders van die Here. Ons almal saam is 'n uitdrukking van sy liefde en van sy variëteite. Kyk, ons is nie een dieselfde nie. Kyk hoe groot is die Here. En ek dink as daar nog triljoene meer mense bykom wat Jesus dan aanneem, en dan 'n afdruksel en 'n uitdruksel raak van God se verskeidenheid en groot liefde, dan is dit nog nie genoeg om die grootheid van God uit te druk nie.
Maar tog, verstaan julle die beginsel, Jesus daarenteen was 'n volkome uitdruksel, want hy was God self. Ek weet nie, ek kan dit so beskryf. Goed. Nadat hy deur homself die reiniging van ons sondes bewerk het gaan sit aan die regterhand van die majesteit in die hoogte. Nou, is baie belangrik, baie ander godsdienste stuur iemand om die prys te gaan betaal. Christus stuur nie iemand nie, hy kom self. En nou wat baie mooi is en vertroostend is Amen. hiervan, is dat Jesus dan sê in Johannes 12, Yes. wanneer ek aan die kruis gaan hang, sal ek julle almal by my intrek. En met ander woorde, alles wat daar by die kruis met hom gebeur het, is dan ook op ons rekening. Ons kon nie die werk doen wat hy doen nie. Maar die werk wat hy gedoen het, gee hy nou vir ons as 'n geskenk. En ons is dan saam met hom gekruisig, saam met hom dood, saam begrawe. Wat 'n deel, daai lelike deel. Daai sondige mens deel is heeltemal totaal vernietig. En dan op die derde dag is ons saam met hom lewendig geword, saam opgestaan, dis Efesiërs 2, en saam sit in hemelse plekke. Wow, so, dit is vir my so mooi hierdie dan. Dit pas vir my so Homself. pragtig in, ja. Dat ons sit nou saam met hom in hemelse plekke. Wow. Nee, ek sit hier so in die klas. Ja, okay, sit in die klas. Of jy wat daar by die huis is, sê, ek sit nou hier op die bank. Nee, jy sit saam met hom in die gees, geestelik, sien dit nou geestelik. En wat is jou posisie as kind van die Here? Hy is 'n erfgenaam. In Efesiërs 1 sê Paulus, die oog van die verstand moet verlig word, dat jy ook kan besef, dat jy is 'n erfgenaam. Wanneer gaan jy erf? Wanneer gaan jy besit neem van jou erfporsie? Klaar. Jy sien, hier is vir my 'n ding met so baie kinders van die Here wat nog steeds in die sal-mode is. Sê almal sal. Sal is toekoms. Sal is, ek sal nog gelukkig wees. Ek sal dit nog bereik. Dis hoop. Wat is geloof? Geloof vat die hoop en hy bring dit in en hy sê, ek besit dit nou. Besit, sê almal besit. So wanneer gaan ons erf? Ons besit dit reeds. En wat jou mond dan moet verklaar, Romeine 10, is tot redding en tot die volkomenheid van dit wat jy dan reeds is. Met die mond, hy sê met die hart glo tot geregtigheid en met die mond verklaar jy tot die werklikheid van dit. So wat moet jou mond sê? Jou mond moet sê, ek besit dit. Ek het dit. Psalm 1, die Here is my herder. Niks ontbreek my nie. Wow, sê dit. Ja, maar ek kan nie sulke goed sê nie, want alles ontbreek my. Jy sien, dis die probleem wat die nie-gelowiges het. 'n Nie-gelowige sal so praat. Maar jy wat glo, wat saam met Christus klaar reeds geërf het, want wat hy gedoen het, kon jy nooit doen nie. En jy vat dit as 'n geskenk. En al wat ek en jy kan sê is, dankie Here. Dankie, ek besit dit nou. Ek het besit reg. Ek is 'n erfgenaam. Ek gaan nie eendag erf wanneer ek hemel toe gaan nie. Hoekom wil ek dan erf? Want die hemel is dan nou hemel. Ek het nou dit nodig. En jy sê dit nie. Ja. Jy sê dit nie om uit 'n hoogvaardige houding nie. Jy sê nie, ek het alles nie. Jy sê, dankie Hemelse Vader, dankie Jesus vir die prys wat U betaal het. Deur die prys wat U betaal het, is ek Hy kry al die eer. geregtig Ja. op al die blessings Ja. wat U vir my gegee het. Absoluut. So, want dit is lelik as mense sê, ek het 'n Mercedes en weet jy wie het hom vir my gegee? Ek is die spesiale ek selfgemaakte man en God het dit Ja. vir my gegee en vir ander mense laat sleg voel oor hulle nie dieselfde ringe het as wat jy het nie. Jy het nie ringe nie. Okay. Ja, ek dra nie ringe, ek is nie gering nie. Ek het altyd die duifies toe ek jonger was. Duwe geboer, dan ring jy die duwe. So ek wil nie gering wees nie. Hy het gaan sit aan die regterhand van die majesteit in die hoogte. Nou, baie mense lees dit en dan dink hulle, nadat hy aan die kruis gesterf het, het hy nou vir die eerste keer gaan sit aan die regterhand van God. Dit was sy plek nog altyd gewees. Hy het net aarde toe gekom om vir ons te kom sterf. Dis Dit was sy Filippense- plek nog altyd gewees. Wat is Dis Filippense 2 vers 9, ons gaan nou so toe. Ja. Het gaan sit aan die regterhand van die majesteit in die hoogte. Terwyl hy soveel uitnemender geword het
as die engele, na mate hy, okay, kom ons stop net eers gou daar. Baie mense dink, dat engele is 'n hoër hiërargie, as wat Jesus Christus is. Nee. Jesus Christus is deel van die drie-enige God, en engele, ons gaan nou sien, is ver onder, selfs ver onder as die mens, nee, want hy sê in Psalms, U het hom weinig minder, ek praat van die mens, as U self gemaak, en weinig minder as die engele, amen. So, engele, Nee, hy het hom weinig minder as goddelikheid, as God self gemaak. ja, dis in Hebreërs Ja. 2, maar ek wil hom nou nie Ja, maar vooruit nie loop as die engele nie minder gemaak as die engele nie. Ja. Ek sê, die engele, baie mense dink engele is belangriker as mense, O ja, ek sien en wat jy dit bedoel. is nie so Ja. nie. Dit is nie so nie. Okay. Terwyl hy soveel uitnemender geword het as die engele, na mate hy 'n voortreffeliker naam geërf het as hulle. Dis Filippense 2 vers 9. Julle ken dit Ja. baie goed. Okay, moet ons dit lees? Ek dink ons moet. Okay. Filippense 2 vers 9. Is ek die enigste een wat rondblaai? Ja. Jy wys vir ons almal hoe ken jy die Bybel. Jy weet presies waar staan dit? Dis Genesis, Hebreërs, Levitikus en dan Filippense, né? Vers 7, maar hy het homself ontledig deur die gestalte van 'n diensknegt aan te neem en aan die mens gelyk te word. Let wel, hy het sy heerlikheidsmantel uitgetrek om gebore te word deur Maria, soos ek sê. Hy het Maria geskep, maar hier lê hy in haar arms. Die skepper lê in die skepping se arms. En aan mense gelyk geword en in gedaante gevind as 'n mens, het hy homself verneder deur gehoorsaam te word tot die dood toe, ja, die dood van die kruis. Daarom het God hom ook uitermate verhoog en hom 'n naam gegee wat bo elke naam is, sodat in die naam van Jesus sou buig elke knie van die wat in die hemel, die wat op die aarde en die wat onder die aarde is. Let wel, 3 verskillende dimensies, en dit is die Griekse woord aiounos, die hele kosmos. Die hele kosmos moet luister na Jesus se woord. As Jesus preek en hy sê so, dan moet hulle luister. Amen. So, want aan wie van die engele het hy ooit gesê, U is my seun? Sien, okay, nou hier is nou wat ek wil verduidelik. Maar Jesus sê in Johannes, ek noem julle my broers en ek noem julle my susters. Onthou julle toe ons Johannes 17 gedoen het? En vir wie van die engele het God gesê, jy is my seun? Vir niemand nie. So die engele is minder belangrik as jy. Ja, ons word genoem kind. Presies. Ons is geskaap in sy beeld, sy Amen. gelykenis, sy natuur heers in ons en deur ons. En dis eintlik dan nou so swak dat ons dit verloor en moeswillig dan die teenoorgestelde wees van die vrugte van die Gees. Nou vra hierdie vrou, want aan wie van die engele het hy hoofletter ooit gesê, U is my seun, vandag het ek U gegenereer, en weer, ek sal vir hom 'n vader wees, en hy sal vir my 'n seun wees. Hy het vir nie een van die engele dit gesê nie. Ons gaan nou sien wat is engele sy regte posisie, en baie mense is, as hulle praat van engele, sê, engele is belangriker as wat jy is as 'n Christen. Nee, die engele is daar vir 'n spesifieke doel. En wanneer hy weer die eerstgeborene in die wêreld inbring, sê hy, en al die engele van God moet hom aanbid. Ons het gesien in Jesaja 6, en die engele staan voor sy troon, en hulle sê, heilig, heilig, heilig is die Here. Hulle aanbid hom dag en nag. Dis hulle werk. En van die engele sê hy wel, hy wat van sy boodskappers winde maak, en van sy dienaars
vlamme. OK? Psalm 104 vers 4. Die lied van die skepping. Nou, ek weet nie wie van julle het die lied van die skepping al ooit gesing in die skool nie. Ek weet toe ek in die hoërskool was, het ons die lied van die skepping gesing. Ek weet nie of sing hulle dit nog nie. Maar in elk geval, dis 'n pragtige lied in elk geval. Hy sê, loof die Here o my siel, Here my God, U is baie groot, met majesteit en heerlikheid is U bekleed, wat U self omhul met lig soos met 'n kleed, wat die hemel uitspan soos 'n tentdoek. Sien hoe groot is God? Hy vat die hemel en hy, soos jy 'n gordyn sal span of 'n stuk materiaal sal span, so vat God met sy hand en hy span die hemele uit soos 'n tentdoek. Wat sy solders bou in die waters, wat van die wolke sy wa maak, wat op die vleuels van die wind wandel, en dan vers 4, wat van die winde sy boodskappers maak, van vuurvlamme sy dienaars. En jy sien, engele is in diens van God, en ook in diens van hulle wat die ewige lewe moet beerf. Ons gaan dit net so 'n paar verse later aansien. Maar hou jou hand daar by Psalm 104, want ons gaan nou terug gaan daarna toe. Waar is ons nou in Hebreërs? Vers 8. Maar van die seun sê hy, U troon, o God, is tot in alle ewigheid. Die scepter van U koninkryk is 'n regverdige scepter. U het geregtigheid liefgehad en ongeregtigheid gehaat. OK, wat is die verskil tussen geregtigheid en ongeregtigheid? Kom, sê gou vir my. Wat is die verskil tussen geregtigheid en ongeregtigheid? Geregtigheid is righteousness is in right standing with God. right standing with God and Unrighteousness is when you are not in right standing with yes. God. You are in Nou wat beteken dit, Sandra? Yes. Verduidelik dit vir my. opposition to him. As jy in Okay, ongeregtigheid. wees prakties. Wie kan vir ons sê wat beteken geregtigheid prakties? Geregtigheid. Dis om reg te wees met die Vader en reg te wees met jou medemens. Baie mense sê ek is reg met die Vader, maar behandel hulle medemens soos gemors. So dan is jy nie reg met die Vader en dit rym nie. Stem julle saam met my? Maar wat is ongeregtigheid? So, om geregtigheid is weer eens, ek gaan dit weer sê, dis om liefde, blydskap, vrede, vriendelikheid, geduld, goedheid, sagmoedigheid, selfbeheersing te leef na jou medemens toe. Want dan kan jy niemand seermaak nie. Jy kan dan niemand in onreg laat beland nie. Stem julle saam met my? So, dit is om, jy het God lief met jou hele hart, maar jy het ook jou naaste lief soos jouself. En die groter gebod wat Jesus inbring, meer as jouself. Hy sê julle moet mekaar lief hê soos ek julle lief gehad het. Hy het ons meer lief gehad as homself. Hy het aan die kruis gaan hang, net en vir ons. Ek gaan 'n bietjie klein geld maak. Is dit geregtigheid as 'n man byvoorbeeld en hy's getroud met 'n vrou en hy het 'n girlfriend op elke dorp? Is dit geregtigheid? Nee, want dit maak seer. Want dit maak seer. Ja. Is dit Ja. geregtigheid as iemand wat in 'n posisie is van om met iets te werk? Kom ons vat byvoorbeeld die munisipaliteit. Is geregtig om met fondse te werk. Hulle vat die fondse en hulle steek dit in hulle eie sak. Is dit geregtigheid? Nee, dis liefdeloosheid. Nee, dis Ja. ongeregtigheid. Hulle doen nou onreg aan die, Ja. dis 'n liefdelose handelinge en dis onreg. Ja, en so God haat ongeregtigheid. Ek wil net teruggaan na vers 8 toe. Baie mense dink dat God is hierdie styfsoft, met alle respek gesê, God wat alles vergewe
en jy kan maar doen wat jy wil, en jy kan maar mense seermaak, en jy kan maar lieg en bedrieg, en jy kan maar doen net wat jy wil, en jy kan maar vir God oneer aandoen en alles, en hy sal jou maar altyd vergewe. God is ook 'n regverdige regter, sê hy so. Wat beteken Jy dit? gaan nie wegkom met moord nie. Jy gaan nie wegkom met moord nie. Dit wat jy saai, gaan jy oes. Soos hierdie boelie leiers Amen. van die groot moondhede, Amen. wat bomme gooi op onskuldige kindertjies, en hulle self regverdig en sê nee, hulle doen dit vir hulle mense en vir die goeie saak. Dis hoekom hy sê, die scepter van die koninkryk is 'n regverdige scepter. Maak nie saak as mense jou hier op aarde onregverdig behandel nie. Daar is iemand wat 'n regverdige scepter het. Amen. So verdra dit maar as mense jou cheap vat. Verdra dit maar, want daar is iemand wat regverdig is. U het geregtigheid liefgehad en ongeregtigheid gehaat. Die Bybel sê hy haat ongeregtigheid. Daarom het o God, u gesalf. Wow! Kan jy sien dat Jesus Christus en God die Vader en God die Heilige Gees is almal op dieselfde vlak, want hy praat van o God, u God. Amen. Jy ken daai skrifgedeelte ook baie goed, nee. Het u gesalf met vreugdeolie bo u metgeselle, en hier verwys hy na Jesaja 61 vers 1 tot 3. Amen. Vreugdeolie gesalf. Wie van julle ken Jesaja 61? Sal ons gou sin toe gaan? Jesaja 61. Ons sing hierdie ding, man. Jesaja 61. Vers 1 tot 3. Die Gees van die Here is op my, omdat die Here my gesalf het om 'n blye boodskap te bring aan die ootmoediges. Hy het my gestuur om te verbind die wat gebroken is van hart, om die gevangenes vrylating uit te roep en vir die geboeides opening van die gevangenes, om uit te roep 'n jaar van welbehae van die Here en 'n dag van wraak van onsse God, om al die treurendes te troos, om vir die treurendes in Sion te beskik, dat aan hulle gegee word sieraad vir as, vreugdeolie vir treurigheid, 'n gewaad van lof vir verslae gees, sodat hulle genoem kan word terebinte van geregtigheid, 'n planting van die Here, terebinte, takke van die boom van die lewe van God, 'n planting van die Here tot sy verheerliking. So, hy het u God, daarom het o God, u gesalf met vreugdeolie bo u metgeselle. U o Here het in die begin die aarde gegrondves en die hemele is werke van u hande. So as jy teruggaan na Psalm 104 toe, ek het gesê julle moet julle hande daar inhou, Psalm 104, dan sien jy wat hy hier bedoel. Psalm 104, u het die aarde gegrondves en die hemele is werke van u hande. Amen. Psalm 104. Hy het die aarde gegrond op sy grondveste, vers 5. Sien jy, selfde ding. Sodat dit vir ewig en altyd nie sal wankel nie. Hierdie ouens wat sê, ja, weet jy, die aarde is besig om al hoe vinniger en vinniger te spoed en een of ander tyd gaan 'n meteoor op die aarde val en dan is die hele aarde verwoes en bla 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 bla. Ek het nuus vir jou. Jesus Christus is self in beheer van hoe die aarde draai. Hy hou dit met die woord van sy krag, of met die krag van sy woord, want dit
sê hy hierso. En 'n grens, vers 9, het u gestel, waar die waters nie mag oorgaan nie. Hulle mag die aarde nie weer oordek nie. Hy stuur die fonteine uit in die holtes, tussen die berge loop hulle deur. Hy laat al die diere van die veld drink. En dan vers 13, hy laat die berge drink uit sy boonste kamers. Die aarde word versadig uit die vrug van die werke, ensovoorts, ensovoorts. So hier sien jy hoe groot is God werklik. En baie mense sê die aarde en die hele heelal is gegrond op science. Dis nie science nie, dis nie wetenskap nie. Dis nie wetenskap wat dit alles aan die gang hou nie. Dis Jesus Christus. Amen. Dis wat Hebreërs hier sê. Hulle sal vergaan, maar u bly. Hulle sal almal soos 'n kleed verslyt, en soos 'n mantel sal u hulle toerol, en hulle sal verander word, maar u is dieselfde, en u jare het geen einde nie, want God en Jesus Christus het nie 'n begin nie, het nie 'n einde nie. Hulle is die Alfa en die Omega. Amen. Nou, hierdie is nie poëtiese taal nie. Ons het in Jesaja baie poëtiese taal gesien. Hierdie is nie poëtiese taal nie. Hierdie is regte feite taal. Hy sê, u is dieselfde en u jare het geen einde nie. God het nie 'n begin nie, God het nie 'n einde nie. En aan watter een van die engele het hy ooit gesê, sit aan my regterhand, totdat ek u vyande gemaak het, 'n voetbank van die voete. Nee, hy het vir nie een van die engele dit gesê nie. Nou, vers 14, is hulle nie almal dienende geeste, wat vir diens uitgestuur word, terwille van die, wat die saligheid sal beerwe nie. Psalm 103, vers 19 en 20. Ek gaan vers 18 lees, want dit is vir my so mooi, Pastoor Jan, hy praat van die verbond. Vir die wat sy verbond hou, en aan sy bevele dink om dit te doen, het die Here sy troon in die hemel gevestig, en sy koninkryk heers oor alles. Loof die Here, sy engele, kragtige helde, wat sy woord volbring in gehoorsaamheid aan die stem van sy woord. Jy het 'n liedjie geskryf. Engele, kragtige helde, gehoorsaam aan sy woord. Amen. Ja, en wat belangrik is natuurlik is, Aan wie sy spreek woord. sy woord vandag op aarde uit? Ons, Dis ons wat sy woord op ons nie moet die bring, engele nee. nie. Yes. En sy woord is Jesus, en Jesus is God. God is liefde. So wat moet uit ons monde uitkom? Aangename woorde met sout besprinkel. Woorde van liefde, blydskap, vrede, vriendelikheid. Vrede, sê al vrede. Amen. En dan natuurlik selfbeheersing. Dit is baie belangrik. Goedheid, sagmoedigheid. Vertrouheid. Dit kan niemand seermaak nie. Dis geregtigheid wat uitstraal en almal in 'n eenheid bring. So engele is boodskappers, diensknegte vir ons wat die saligheid moet beerwe. Ek gaan afsluit met Handelinge 12 vers 7 wat hierdie baie mooi illustreer. En ons sien Petrus sit in die gevangenis. Soos Petrus dan in die gevangenis bewaak, maar daar was 'n aanhoudende gebed tot God deur die gemeente vir hom. En toe Herodes hom wou voortbring, het Petrus in daardie nag tussen 2 soldate geslaap, met 2 kettinge geboei, en die wagte voor die deur het die gevangenis bewaak. Is geen manier wat Petrus sou kon ontsnap nie. Hy slaap tussen 2 soldate, en sy voete is met kettinge vasgeboei. Wagte voor die deur. Vers 7 illustreer so mooi. En met een staan daar 'n engel van die Here by hom, en 'n lig skyn in die gevangenis.
Toe slaan hy vir Petrus op die sy om hom wakker te maak en sê, staan gou op. Ja, is my baie interessant. Dis mooi, Petrus nee. is so rustig, Hy slaap so want hy glo lekker. in Jesus. Yes. Kan jy self indink, hier's 2 soldate wat langs jou moet slaap en jou voete is in kettinge. Yes. Maar hy slaap 'n hond uit 'n bos uit. Hy slaap. Dis soos Jesus wat in die skytjie is in die stormsee en die disippels skou hulle naalsaam in die storm van die see en Jesus lê in slaap. So die rus, as jy die rus ingaan, het jy geloof ingegaan. Sê amen. So raak rustig. Ek het altyd vir die kinders in die sonnaarskool 'n kussing, ek het nog steeds die kussingsloop en op die kussingsloop het ek die woord geskryf met 'n koutjiepen. Ek sê Petrus het geslaap op daai kussing, want hy het geslaap op God se belofte. Hy het geweet God. Nou ja, lees ons verder, wat doen die engel toe dan? En hy sê vir die engel, wees geduldig. Kom jy Staan gou op. Spoed. En die boeie het van sy hande afgeval. Nou, dink jouself in. Nou die soldate het So nie die wakker soldate slaap nog steeds. geword. Ja. Maar hy is nou wakker en die boeie val van sy hande af. Dit moes 'n geluid gemaak het. Weet jy? Dit moes 'n geluid gemaak het. Klang, val die boeie af. Klingelingeling, maar ja, die Maar wagte slaap nog steeds. die wagte slaap. En die engel sê vir hom, omgord jou, trek jou skoene aan. En hy het dit gedoen. En verder sê hy vir hom, gooi jou boekleed om en volg my. En Petrus het uitgegaan en hom gevolg. En hy het nie geweet wat deur die engel plaasgevind het, werklikheid was nie. Want hy het gemeen dat hy 'n gesig sien. Hy het gedink hy droom. Hy Ja. het gedink hy droom. En toe hulle by die eerste en die tweede dag wag verbygegaan het, kom hulle by die Uisterpoort wat na die stad lei. En dit het van self vir hulle oopgegaan. Wow, weet, dis waar dit begin het. Ek onthou die eerste keer. Jy stap ons na 'n glasdeure toe, dan moet jy hom weet jy moet ek hom druk of moet ek hom trek. En hier stap ek nou eendag so na vinnig haastig so en ek steek my hand so, ek wil nog my hand steek, ek gaan die deur self oop. So dis waar hy die idee gekry het, né? Yes. Ja. En hulle het buitekant gekom en een straat ver gegaan en toe het die engel hom verlaat. Toe kom Petrus tot homself en sê, nou weet ek waarlik dat die Here sy engel gestuur het om my te red uit die hand van Herodes en hy het al die verwagting van die Joodse So hier volk. sien ons dan natuurlik dat engele is daar om ons te ondersteun. Julle moet glo. Ja. Amen. Dis hoekom ek dit wou gelees. Goed, is Amen. Ons kan afsluit. Vader, dankie vir hierdie woord. Dankie vir al die moeite, Here, wat pastoor Mimpie gedoen het. Ons waardeer haar so baie. Dankie vir almal wat hier is vandag om hierdie wonderlike samekoms te maak. Dankie vir almal wat luister en hoor en die woord vat en aanneem. Vat hierdie woord. Die woord is Jesus, die woord wat vlees geword het onder ons kom woon het. Dit bring 'n krag in jou, 'n nuwe bedeling, 'n nuwe hemel en 'n nuwe aarde. Dis wie jy dan nou is. Nuwe Jerusalem. En oral waar jy gaan, is jy 'n lig. Is jy die blydskap, die vrede, die geduld, die vriendelikheid van Christus wat skyn vir almal om daardeur geseën te word. Ons loof U, Here, ons prys U in Jesus naam. Amen.